speel die rol van Amelia Malan. Als ons haar ontmoet in die film, dan is sy midden in een crisis waar haar man een affair gehad het en sy dit uitgevind en sy moet dit hanteer. Stefan het, hy het obviously een fout gemaakt. Maar hy is nie een bad ou nie. Hy is nie een slechte ou in sy gees nie. En sy besluit moet sy gaan, moet sy bly. En deur die loop van die film is daar hier en daar, van haar kant af en van Stefan se kant af, pogings om te kyk of hulle kan werk. Maar wat interessant is van hierdie karakter is, hy is regtig, regtig jammer. En hy probeer sy beste om op te maak. Lewe is die vol tweede kans in die Stefan. Ek het een nodig. Ek probeer ernstig wees voor ons het toneel doen en ek fokus en hykie is hykie. Hy hardloop rond, gesels hier, gesels daar en soos dra die kamera's rol, dan is hy Stefan. Wat, so sy proces en my proces is baie verskillend en ek moes daarby aanpas, want ek besef ook, mense het so kort tydjie van verfilming, so jy moet baie gauw sien waar is die raakpunte as akteurs en hoe gaan jy hierdie toneel maak werk, al het julle verskillende, ek wil amper sê ethiek of methode. Dit was heerlik om met hykie te werk, want hy is altyd opgewonde. Ek is altyd minder opgewonde. Ek ken van Milan al baie lang. Nie glad nie huisvriende nie, maar ons het al verskillende plekke saam gewerk en mekaar baie raak geloop, baie van mekaar se werk geweet en so. En toe gehoor het sy, toe weet ek dit gaan werk. Sy is verskriklik professioneel wat sy doen. Sy is 'n diep mens, sy het baie respek vir haar spelers, vir die mense teenoor sy spelers. Sy het baie respek vir haar werk. Sy is baie lief vir wat sy doen. Die mense kan dit sien. Mooi Rivier is talent gemeng met mooi mense, lekker stories en goed voel.